Dit is 'n awesome song. Weet jy, terwyl ons hierdie sing, ervaar ek, weet jy, daar is baie van ons mense wat op water loop. Weet jy, dalk 'n nuwe besigheid wat jy uitwaag om te begin, is soos om op water te loop. Jy dalk 'n nuwe werk begin, dit is soos om uit te stap en op die water te loop. Jy dalk 'n verslag gekry van die dokter, wat sê dat jy is so siek en so siek, en dit is om verder te gaan, en dit is asof jy moet op water loop. Is dit waar? Dit is nie maklik nie. Maar dit is in daai tye wat ons moet nie kyk na die omstandighede wat rondom ons is nie. Dis dan tyd wanneer ons moet ons oë op die Here vestig. En ons harte tot ons ore tot sy mond het, en dat ons kan hoor hoe hy in ons gees en fluister en sê, weet jy wat, jy sal okay wees. Jy dalk van die werk ontvang, weet jy, ons weet nie of jy die einde van die maand nog 'n werk gaan hê nie. Dan het ons tyd wat ons hier storm wat oor jou om uit begin woed. En het is nodig dat jy jou oor tot God rig. En dat jy sy stem hoor en sê, weet jy wat, jy sal okay wees. Dit is asof jy op water gaan loop nou. En totdat daar weer goeie gerugte kom. Totdat die dit vir jou draai. En jy weet, God het my deurgedra. Hoeveel van ons kan vandag sê, dat weet jy wat, God het my al deur hoeveel storms gedra. He? Ek dink jy, daar is een van ons wat kan sê dat God, dat daar nie so iets is nie. Die Here dra ons deur. En die Here wil nie net hê dat ons moet survive in hierdie lewe nie. Ek wil volgende met die deel, en ek wil, is amper as ek aangaan met, verlede week het ons gepraat dat die Here het jou bedoel om te vlieg. Ons is nie geroep om in die stof rond te skrop nie. Die Here het gekom sodat ons lewe kan hê en 'n lewe van oorvloed. God wil hê dat ons die lewe ten volle moet uitleef. Nie net survive nie. En dit is asof die omstandighede waarin ons is en die lewe waarin ons is gemaak het dat 'n mens so ingeboks word. Dat jy deur soveel motions gaan. Jy weet, jy staan op in die oggend, jy borsel jou tande en jy doen dit en jy weet, jy kry jou kinders reg en dan moet jy werk toe gaan en jy is by die werk en jy gaan deur jou emotions en vanmiddag kom jy by die huis en jy's uitgeput, jy's moeg, dit was 'n lang en 'n moeilike dag en jy val op die bed neer en jy weet nie eens wanneer jy in die slaap geraak het nie en môreoggend gaan jy deur dieselfde emotions en as jy weer sien is 'n week verby, as jy weer sien is 'n maand verby, as jy weer sien is jou lewe verby en dit was net asof jy deur die emotions gegaan het. En God sê, dis nie wat ek vir jou bedoel het nie. Hy het jou geroep vir baie meer. Hy het jou 'n lewe van oorvloed beloof. En dit is waar ons growth track gaan. Dat jy kan inskakel by God. En dat jy kan sê, weet jy, ek kan nie meer so aangaan nie. Dit is asof ek net bestaan. Ek kan nie hierdie lewe lei nie. God het jou geroep vir groter dinge. En weet ek toe begin dink oor, jy weet, Jesus toe hy sy disippels geroep het. Hoekom het hy daai mense geroep? Hoekom was dit daai 12? Daar was duisende, daar was miljoene mense in daai tyd. Hoekom hierdie 12? Want die ding is, God roep mense, vandag nog. Wil jy graag hê dat God met jou roep? Huh? Nie dat jy eendag 'n awesome lewe in die hemel sal hê nie. Dit is vir ons almal beskoor, ons gaan 'n awesome tyd daar hê. Maar ons is nie gered net vir die hemel nie. Ons is gered om hier iets awesomes vir God te doen. En God wil vir jou gebruik. Maar wat is die kriteria? Het jy gewonder? Here, wat was die kriteria van die disippels? Dat jy hulle geroep het. Pastor Jakkie, een van die disippels was
was mense wat in die tempeldienst gedoen het nie, niemand nie. Dit mag my bekommerd. Jy weet, maar ek gaan nou daarby kom. Dit is my interessant om net te gaan kyk. Nou, die Bybel sê nie hoe die Here allemaal geroep het nie, maar as van hulle. En dit is my net interessant, wat was die een ding wat uitgestaan het van hulle? Het jou gewonder, as Jesus vandag aarde toe moes kom, wie sou hy gekies het vir sy disippels? En waar sou hulle gaan soek het? As ek moet kyk na die Bybel, sou hy dominees en pastore en daai ouens, hy sou nie eens gekyk het na hulle nie. Ha, Pieter? Stem jy saam? Amen. Maar kom ons gaan kyk. In Matteus 4 vers 18 is dit die eerste wat en hy loop en hy sien hierdie twee broers, Simon, wat Petrus en Andreas, wat sy broer is, en wat het hulle gedoen? Hulle was besig. Hulle was besig. Jy weet, baie keer wil jy hê dat die Here moet iets in jou leven doen, en jy gaan sit en wag. God sien nie iets wat wag nie. Hy sien iets wat besig is. Iets wat al aan die gou is. Iets wat iewers heen op pad is. Iemand wat momentum het. Weet jy, die Here sê dat hy gaan, die Here sy guns, baie keer bid ons en sê, ach Heer, ek ben net dit, as jy net vir my werk kan gee, Heer, ek het jy nodig, dat jy vir my werk moet gee, of ek moet contract, Heer, een nieuwe contract, Heer, gee vir my dit, Heer, ek het nodig, dat jy vir my, een beter werk sal gee, maar die Here sê, ek is sien die werk van jou hande, as jou hande stil is, is daar niks vir hom om te sien nie. Ons moet beweeg, ons moet aangaan, ons moet iets doen. Die Here kom na Abraham toe en sê, Abraham, ek wil hê, jy moet uit jou volk, uit jou land, uit jou alles uitgaan, en ek wil jy moet gaan. Wat doen Abraham? Wat doen Abraham toe hy verwaar? Jy weet, die Here sê, jy moet gaan, kom met jy weg. Toe gaan sit hy. En hy sê, Here, en vraal hy vir hom, het jy nie, Here, nie veel gesê, moet gaan nie? Ja, maar ek weet nog nie in wat die richting nie. So wacht dat die Here vir my sê in wat die richting. Nou wacht ek. Is dit wat hy gedoen het? Nee. Toe die Here vir hom sê, toe sê hy, oké, Here, ek gaan. En hy begin beweeg. Hy sê dan op pad in die richting in. Maak die saak wat die richting nie. Begin het beweeg. En die Here sê vir hom, oké, eindelijk wil ek hier moet oos gaan, maar ek sien jy is in een westelike richting, maar weet jy wat, ek gaan jou lei, dat jy eventueel by die rechte pak uitkom. Weet jy, Petrus en Andreas, dat ek gaan lees in, ek dink is in Johannes wat hulle praat van, dat hulle was die hele aand lang het hulle gevang, recht hierdie nacht, het hierdie twee gewerk, hulle was besig, hy het hard gewerk, en die Here kom en sê, ek like dit, dit is die ouwens wat ek in my span wil hee, en hy roep hulle, en hy sê, weet jy wat, ek wil hee, julle moet weer uitgaan, en ek wil hee nou hierdie keer moet julle die nette aan die ander kant laat sal, sê, Here, maar ons het hard gewerk, die hele nacht deurgevang, waarom het jy so sê, ek gaan weer, my pa het altyd vir my gesê, weet jy, as jy iets gedoen wil hê, sê dit vir iemand wat besig is, want dan gaan dit gedoen word. Sê dit vir iemand wat stil sit en, dan weet jy, dit gaan nie gedoen word. Is dit waar? Ek kom prots om. Is dit, dis waar? Pastor Jakkie, as jy iets gedoen wil hê, sê dit vir iemand wat besig is, want hy weet hoe, hy is aan die gang, hy is besig. In Matteus 4, die 21ste vers, sê, toe sê twee ander broers, Jakobus en die seun van Zebedeus, en Johannes sy broer, die seun van Zebedeus, is Jakobus, die seun van Zebedeus, en Johannes sy broer, wat in een skeid saam met hulle vader Zebedeus is, en wat is hulle?
Hulle is besig. Hulle is aan die gang. Hulle is aan die gang. So ek wil vir jou vra, jy sit dalk hier en jy sê, Here, ek weet nie, ek wil graag iets vir jy doen. Ek weet net nie wat nie. Here, maar ek gaan sit en wag totdat jy vir my sê. Nee. Begin net iets doen. Begin net iets doen. En die Here sal dit vat en dit vir jou begin in 'n rigting invat. En dan sien ek in Markus 2 vers 14. Hy sê toe hy verbygaan, sê hy vir Leefi, die seun van Alfeus. Nou hierdie Leefi is Matteus, né? Is Matteus gewees. Hy se naam verander. Wat by die tolhuis sit, want hy is 'n tollenaar. OK, waar was hy? Op sy pos, daar waar hy moet wees. Is op sy pos. Daar waar hy jy weet die baas het hom gesê wees daar. So ek wil vir jou vra en ek hoop en ek vertrou en ek weet dat ons AGS ver meer mense is mense wat getrou is in dit wat hulle moet doen. Al is jy iemand wat by Checkers werk en die til slaan, wees great in dit. Wees die beste in dit. Ja, die beste in dit. Amen. Sit 'n klein predikertjie daarso. Ja. Josef was geroep om koning te wees en die Here het vir hom 'n droom gewys toe hy jong man was. En die Here sê hy gaan awesome goeders doen, maar sy broers verkoop hom en dan gaan hy en hy word 'n slaaf. Hy word die beste slaaf. Hy word die beste in dit wat die Here hom geroep het of dit wat die omstandighede hom ingelei het. En hy word die hoof van die slaaf in daardie in Potifar se huis. Die beste, soveel so. Hy was so getrou in dit wat hy gedoen het. Dat die ou Potifar vir hom gesê het, weet jy, ek vertrou jou met alles. Ek hoef nie te worry oor jou nie. Ek hoef nie 'n budget te sien nie. Ek hoef nie jou op te check oor my geld nie. Jy's so getrou. Ek enige iets, jy kan besluit te neem. En dit gebeur so met Potifar se vrou, dat hy moet tronk toe gaan. Maar daar is iets in sy gees. En dit is iets wat in elkeen van ons gees moet wees. En sy maak nie saak hoe die lewe my slaan nie. Maak nie saak hoe laag dit gaan as gevolg van omstandighede nie. Ek sal volharding deel maak van my. En hy word die beste tronkvoel daar waar hy was. Hy word die beste in dit. Soveel so, dat die wagte het nie eens meer om toegesluit nie. Hulle het hom oorhoofs gemaak van almal wat in die tronk is. En hy kon kom en gaan soos wat hy wil, want hy trusted him. Can we trust you? Kan God jou vertrou? Kan die baas jou vertrou waar jy nou is? In dit wat jy doen? God sê, ek soek sulke mense. Mense wat besig is, mense wat getrou is om deel te wees van sy span. Ja, en ek weet, toe ek besig is met hierdie en sê, Here, ek weet ek is besig om vir u te werk, maar ek wil meer doen. Ek wil groter gaan. Here, ek wil meer vir u doen. Ek wil die boks wat ek dalk om my getrek het en gesê het, dit is wat u my geroep het. Ek sê, ek wil uitbreek. Ek wil meer doen vir u. Maar dit beteken ek moet meer getrou wees. Ek moet meer besig begin raak met die Here se dinge. Weet jy, God het, Jesus het rondgegaan en hy het uit mense geroep wat besig was. En jy sê dalk vanoggend, weet jy, ek wil graag iets vir die Here doen, maar ek is so besig. Jy's 'n goeie kandidaat. Wie nie God se span join nie. Hierdie God se span join. In 1 Korintiërs 3 vers 9, weet jy, Paulus was 'n tentmaker, maar hy was ook 'n fariseer. En dit wat hy gedoen het, het hy voluit gedoen. Hy uit die kerk het hy agtervolg. Hy het voluit dit gedoen. Totdat die Here sy destiny verander het. Op pad na Damascus toe.
En hy sê, wauw, Here, excuse, ek het gedog, ek werk vir jou. Nou sê ek, ek word teer jou. En Here, ek wil bid dat jy my hart sal verander in dieselfde passion wat hy gehad het. Dan wonder jy, hoekom het die Here hom geroep? Omdat hy getrou was in het wat hy gedoen het. Omdat hy met alles in sy binneste gedoen het. Omdat hy besig was. Sê, Here, ek wil hom gebruik. Ek wonder baie keer, Here, as jy vir Julius Malema kan red, hy is passionate met wat hy doen. En die Here soek sulke manne, wat die land kan verander. Die Here soek mense wat go. En ek weet, dat ach, jy is ver meer so mense wat go. Daar waar jy is, dit wat jy doen, jy go vir dit. God sê, jy is een goeie kandidaat, om deel van my span te word. Want Paulus skryf in 1 Korintiërs 3 vers 9, hy sê, want ons is medewerkers van God. Ons is die akker van God, die gebouw van God is julle. Nou hierdie praat van medewerkers, die medewerkers beteken nie net, jy werk saam met God nie. Die Griekse woord daar so, sê dat hy soek een aandeelhouer. Hy soek nie net een werker nie. Hy sê, ek is besig met iets groots, iets awesomes, iets wat een groot sukses is. Maar ek soek aandeelhouers in hierdie werk van my. Maar die kriteria in hierdie span van my, om deel te word van my, ek gaan jou nie net een aandeelhouer maak nie, ek maak jou kind van my, maar ek soek nie net dat jy kind moet bly nie, ek wil jy moet deel kan word, en my akker kom werk, as a medewerker, as a aandeelhouer, maar jy nie kom aanmeld nie, jy is net geroep, om gered te wees, en dan die ewige lewe te geniet saam met God nie. Jy is geroep om saam hier op aarde, een medewerker saam met hom te wees, iets awesomes te doen. Dink net, as Petrus daar op die skuit was, en hy het hard gewerk, en die Here het vir hom gesê, hoor jy so, ek vra dat jy jou nette gaan uitgooi aan die ander kant, en hy sê, weet jy Here, excuse, ek kan nie meer nie, ek is moeg, ek gaan nou slaap. Hy sou awesome lewe gehad het, maar dink jylle, hy sou in die einde van sy lewe teruggekyk en gesê het, I missed it there. Dink jylle so? Ek sou nooit die geleentheid gehad het, om op die water te loop nie. Ek sou nooit die geleentheid gehad het, om op te staan voor mense, en een kort preek te doen, en ek sien hoe 5000 mense tot bekering kom nie. Ek sou nooit gesien het, hoe mense sy oë gezond word nie. Ek sou nooit gesien het, hoe mense uit die doodheid opstaan nie. Ek sou gehoor het daarvan. En ek sou gesê, as ek maar net aangemeld het die tyd. Die Here roep ons, na a life of adventure. Nie die lewe waardoor ons gaan, wat so besig is nie. Wat so besig is, dat jy voel net, ek is net in die ratreis. Ek is hier in die ratreis, en ek hardloop, en ek gaan hierdie kant toe, en ek gaan daai kant toe, en die einde van jou lewe kom jy achter, ek is maar net een rat. Die Here roep ons, a life of adventure. Ons is nie gemaakt vir hierdie besige, mal lewe waar ons leef. En dan, in Johannes 21, vers 15, Petrus het nadat Jesus begrawe is, het hy gegaan en hy het weer begin visvang. En hy sien toe Jesus kom op die water en hy hardloop, julle ken die story, en hy duik in die water en hy kom by Jesus. En Jesus sê, kom sit julle, ek het julle vis voorbereid. Het is my interessant dat hulle het gaan vis vang, maar Jesus op die kant en hy klaar vis, klaar reg, so, hy weet hoe om visse te kry. As jy wonder, hoe gaan ek in my besige lewe, in my besige besigheid, in my besige werk, hoe gaan ek tyd kry? Weet jy wat, God weet hoe om vis te vang. Hy gaan vir jou soveel wysheid gee, dat jy moet minder harder werk en meer slimmer werk. Dat jy kan tyd hê om jou passion te doen.
Dat jy jou leven kan leef, hoe God wil hê jy moet leef. A life of adventure. Dat jy voel, ek lewe rarig. En Jesus kom en hy sê, Petrus, ek dink hulle is besig om te eet, en die Heere weet al soos 'n pyn in Petrus, want hy het hom verraai. En hy sê vir hom, Petrus, het jy my lief? Hy sê, ek dink nie as Petrus het opgekyk nie, want ek dink nie hy kon dit vuis om Jesus weer te sien, jy weet, met die teleurstelling in sy oë nie. Hy sê, ek het jy lief. En Jesus sê, feed my lambs. Hy dink, Here, geef my nog 'n kans. Nadat ek jou so teleurgestel het, gee jy my nog 'n kans. Toe jy my die nodigste gehad het, het ek jou verloon, en jy gee my nog 'n kans. Jy dalk in die verlede al, het die Here jou geroep, en jy dink, dat die roeping is verby, die ding het verby gegaan, die salving en die roeping is verby. Die Here sê, dit sal nooit ophou nie. Ek sal altyd by jou wees, ek sal jou altyd roep. Maar die vraag is, as jy God lief het, as jy God genuine lief het, sê God, as jy my lief het, weet jy die beste manier om my te repay, vir jou liefde, en vir jou te wys. Hy sê, serve my people. Serve my people. Feed my lambs. En, ek dink hulle het weer begin eet, Petrus het gehoop is verby, en Jesus kom weer, in die volgende vers, en hy sê vir Petrus, Petrus, het jy my lief? Die eerste keer is dit vir my moeilik. En ek dink dalk het hy, jy weet, moet by mekaar geskraap om Jesus te kyk. En hy sê, Here, jy, ek het jy lief. En die volgende sê hy, hy sê, shepherd my sheep. Hy sê, ek soek nie net dat jy hulle moet voed nie. Maar ek wil hê dat jy groter moet doen as dit. Hy sê, serve hulle nog beter en nog meer. To shepherd my sheep is om hulle te beskerm, hulle toe te maak, te kyk dat hulle op die veilige plekke gaan, om daar te wees vir hulle as hulle jou nodig het, om vir hulle die nodige kos te gee wat hulle nodig het. As jy my lief het, serve my people. Yes, en ek wonder of Peter gesê, Here, ek het hier reeds teleurgesteld, ek weet nie of ek hier weer gaan dit oor my hart gaan kry om hier teleur te stel nie. En ek dink hy weer begin eet, en op 'n stadium kom hy en hy sê, Jesus vra weer vir hom, Petrus, het jy my werklik lief? En ek dink Petrus het vir hom gekyk, en hy het gehuil, en hy het ervaar hoe Jesus sy woorde om gezond maak hier binnenkant, en hy sê, Here, ek ken alles. En Jesus sê vir hom, serve my people. Serve my people. Feed my sheep. Hy het begin om te sê, feed my lambs. Hy sê, maar ek wil hê dat jy hulle so moet voed, dat daar 'n volwassenheid sal kom. Dat jy hulle so sal beskerm, dat jy hulle sal toemaak, dat die vand nie onder hulle in sal kom om hulle te steel en van hulle te steel nie. En dat jy hulle so sal voed dat daar 'n volwassenheid sal kom. En dat wanneer hulle volwassenheid sal bereik, dat jy sal aanhou om hulle te voed, sodat hulle weer lambs kan maak en dat daar 'n multiplication kan kom. Want weet jy wat, daar is mense wat buite my vlak is, wat ek wil inbring. Hulle is deel van my family, maar weet jy wat, ek het gesterf vir hulle ook. Feed my sheep. Voed hulle op so'n manier, dat hulle mense kan inbring en lambs kan maak. If you love me, serve my people, so that they will serve others. Weet jy, die Heere vir Abraham geroep het.
Ik denk dat Abraham een manier gehad. Weet je wat? Hij was ook een bezigheidsman. Abraham. Abraham was een bezigheidsman. Weet je wat het hy gemaakt? Dus ja, ik kan jou onthou, wat het Abraham, wat was zijn bezigheid? Stefan? Hè? Hij was een boer, hij het een boer geworden. Maar hij en sy pa het afgodsbeelde gemaakt. Hij het afgodsbeelde gemaakt. Hè? Insane! Die Heere roep Abraham, Heere, is al niemand beters nie. Jy maak afgodsbeelde en je roep om. En daarom sê die Heere, man, kom daar uit, want ek wil vir jou iets anders. Ek wil vir jou, jy het 'n passion vir iets wat groters is, vir iets wat bonatuurlik is, maar ek wil vir jou wys, dis ek. Dis ek wat jy probeer maak, maar ek gaan vir jou wys, ek gaan iets awesomes in jou lewe maak. En hy sê, maar weet jy wat, vir jou om dit te doen, moet jy uitbreek uit jou omstandighede, uit jou negativiteit uit jou mind frame uit die omstandighede wat jou gemaakt het, breek uit en kom daar uit. Nou die Heere roep jou nie om uit die Suid-Afrika en uit hierdie en uit nie, hy wil net, jy moet uitbreek uit jou mind frame uit, die box wat jy om jou geteken het, en gesê, dit is wat die Heere vir my wil doen, hy, God wil vir ons veel meer gee, as wat ons ooit kan bid, of dink, of droom oor. Je verstaan nog niet wat God in jouw leven wil doen. Dat is veel groter dan wat jij kan droom oor. Die vraag is niet, is je bereid om uit te breek? Yes, ek lees hier. En ek het met van ons ouens in die week gedeeld het. Die Heere kom in Genesis, ek het nie op nie, hoor. So ek kan net die groot trek in daar opsit. Die Heere roep hom in Genesis 15, vers 5. Abraham is bezig met God te praten en hij ziet in zijn tent. En in vers 5 sê, en daarop het God om, leid God om uit, naar buiten, met die woorden, kom. Weet je, betek hier, is ons so in een box, weet, Abraham was dus in een tent geweest. En God wil vir hom een visie wijs. Maar hier die tent van hom is te klein om het te contain. Hij zegt: kom daar uit. Ik wil breek uit die box uit. Kom, ik wil vir jou wijs wat ik vir jou in gedachte het. Iets groters, iets awesomes. En die Heere sê vir hom, kom uit jou tent uit. Kom even vir jou iets wijs. En hij wijst vir hom een visie. Hij zegt: kijk naar hierdie sterren. Tel hulle vir my. En ek dink hy begin tel. Hij zei, Heere, nie is te veel. Hij zei, weet je wat, dis hoe ek jou nageslag gaan maak. Ek wil jy moet sien wat ek vir jou in gedagte het. Hy sê, dit is onmoontlik, ek is 90 jaar oud. Hoe wil jy my nageslag dit maak? Niks is by God onmoontlik nie. As jy jou hand in God se hand sit, niks is ooit onmoontlik nie. Maak jy saak hoe oud of hoe jong jy is nie. God het iets awesomes vir jou in gedachte. Die vraag is net, is jy bereid om uit te breek? Is jy bereid om op hierdie lewe van adventure te gaan? En die Heere weet, vir ons as mens, is dit een massive leap of faith. Dit is soos Petrus, wat uit die skeidheid moet klim en op water loop. Die Heere roep ons om op water te loop. Jy dink is onmoontlik. Maar God roep jou vir iets awesomes. Ek het hier al soveel teer te leer gestel. Jezus, dit kan nie ek wees nie. Ek dink, Saulus het al ook so gedink. Heere, ek het dan soveel mense van jou dood gemaak. Hoe is dit moontlik dat jy my sal roep? Almal wat die Heere nog geroep het, het 'n klomp verskonings gehad. Moses kon en sê, Heere, ek kan nie eers praat nie. Ek kan nie praat nie. Heere sê, moenie worry nie, ek het jou geroep, want ek sien wat in jou lê. En so sê die Heere vir elkeen van julle, ek sien wat in jou lê. Is nie tyd om te retire nie, is tyd om iets awesomes te doen. En Heere het geweet, het is vir ons, vir die mens, wie hy roep, altyd moeilik. En daarom sê hy in vers 1, hy sê, Abraham, vrees nie, want ek is jou skuld. En jou loon
As jy hierdie lewe gaan lei, jou loon is baie groot. Is jy bereid? Is jy bereid? Die Here roep ons na life of adventure. Jy dink jy is suksesvol. Jy dink jy het al iets awesomes gedoen vir die Here. Die Here sê, you ain't seen nothing yet. You ain't seen nothing yet. God beplan vir jou veel meer. Ek het een video wat ek vir julle wil wys. Dit is een liedjie van Stephen Curtis Chapman. Nou in die liedjie vergelyk hy met hierdie awesome adventure wat die Here vir ons wil hê. Hy vergelyk dit met 'n cowboy wat moet gaan en hy wil hom op 'n massive adventure vat. En hy sê, man, dit is tyd dat ons die dinge wat ons vashou, die boksies wat ons om onsself getrek het, dat ons moet loskom daarvan. Hy sê, dit is tyd om uit te breek, dat jy kan ervaar en tyd saam met God spandeer, dat hy vir jou kan wys. There's a massive journey wat God ons op wil vat. So, kom ons kyk nou, en ek hoop het inspire jou. Kijk, weet julle, hierdie liedjie is al 20 jaar oud. Kan jy dit sien? Excuse, as die project, ons paar nou vir 'n nuwe projekter, so, dis ook, amen, man, baie dankie vir daai, ne? Ja, want, ons wil vir julle awesome produkkie stel. Maar weet julle, as julle dink ons growth track, gaan oor dat jy moet betrokke raak by die kerk, dit is deels waar. Ons wil jou activate. Weet jy, die handelinge is geskryf oor die handelinge van die kerk. Dit wat die kerk gedoen het. Hoeveel van handelinge praat van wat binnen in die kerk gebeur het? Huh? Hoeveel van het praat van wat binnen in die kerk gebeur het? Dit is, ons moet ophou om kerk toe te gaan. Ek wil hê dat AGS ver meer moet oor het kom en sê, ons gaan nie meer kerk toe nie. Ons is die kerk. Ons is die kerk. Ons is die kerk waar ons ook al beweeg. As ons sonde by mekaar kom hier, nee, ek bring die kerk saam. Hier is net 'n gebou. Dit is tyd dat ons ons moet buite hierdie grense gaan. Die grootste dinge moet al buitekant gebeur. As jy wil hê dat iemand moet tot bekering kom, doen dit buite, dan bring jou saam. As jy wil hê genesings moet plaasvind, doen dit daar buitekant. Dat hy kan inkom en kom deel word van die family. Ons wil hê dat jy jou passion moet uitleef. Doen, as jy uitwaag. God wil hê dat die passion wat in jou binneste is. Nou, laat toe dat die Here dit ignite. Dat jy iets awesomes kan doen vir hom. Waar jy ook al is. Daar is soveel stryd. Daar is soveel seer daar buitekant. Kom ons wees kerk, waar ons ook al beweeg. Maak jy saak wie jy is, hoe oud jy is, hoe jonk jy is, hoe jonk jy in die Here is, wanneer jy tot bekering gekom het nie, dit maak nie saak nie, die dag as jy jou hart en jou lewe vir Here gee, God se gees woon in jou, as jy behoefte sien, waar jy ook al beweeg, wees daar, just do it. Wag uit, sit jou voete uit die skuit uit, dat jou adventure kan begin. God wil jou gebruik. God soek mense wat besig is, aan die gang is. Jy waag dalk uit hier, en dit is nie wat die Here my voor geroep het nie, maar die ding is, jy het begin beweeg, en jy ervaar die Here roep jou, en hy vat jou op een trail, en hy bring jou uit, wat jy sê, wow, nou leef ek vir die eerste keer. Nou is daar iets alive in my, ek gaan nie net deur die emotions van hierdie lewe nie. God roep elkeen van ons so. Is jy bereid? Ons wil jou help. Growth track is daar. God het in jou saad gesit. God het in jou saad gesit van iets wat moet awesome, wat moet ontkiem. Met growth track, al wat ons wil doen, is om dit te ignite. Dit te ignite.
die lont in die brand te steek, en te sien hoe die Here iets awesomes in jou leven gaan doen. Dis nie iets noodwendig binnen in die kerk wat jy moet doen nie. Dis ook iets waar jy werk, of iewers wat jy het behoefte sien, wat jy sê, jy dit pla my, en jy begin het doen, en jy sien iets awesomes. Ons wil jou help in dit. Ons wil jou lei na dit toe. Het reg? Het nou? Ek wil lees, hy moet net, ons het nou geroep, jy weet, ons het al gevra net om te kom, om te kom finansies doen, en om die telefoon te antwoord. Wat is jy nou? Het jy gedink jy gaan dit doen? Nee, ek het nie gedink ek gaan voor mense praat nie. Ek wil weet, wie van ons word gebore met geld? Met geld? Ja, wie het geld? So, draai gebore is wie het geld? Nie jou ma en pa se geld nie. Jou nou. Jou nou? Nee, nee, nie man. Wie het huis? Eie huis? As jy gebore word. As jy gebore word. Wie het kar? Wie het selfoon? Dis daar gaan die technologie so vinnig. Wie het inkomste? Wie kan enigiets kry deur iets wat hy genereer op een of ander manier? Ons het dit nie. Wat het ons as ons gebore word? Wat kry ons in ons vormingsjare? Ons kry 'n persoonlikheid. Ons kry talente. Ons kry gawes. Ons ontwikkel 'n aanleg. En ons kry passie. Nou, baie mense se passie word aan die brand gesteek, word ignite vroeg in hulle lewe. Ek het dit nie gehad nie. Ek het klavier geleer speel by my ma. En ek gedink ek gaan 'n beroep daaraan doen nie. Maar ek het daai passie gehad en ek dank my ma. Ek het na die dag vir haar 'n brief geskryf en gesê: "Ma, dankie vir daai tyd wat ma in my gesit het. Nou kan ek dit uitleef." Ek kry nie geld daarvoor nie, dis my passie. Ek doen dit want ek wil, ek doen dit hier. Ek kan die Here loof met my stem, met 'n instrument. Dis awesome. Maar ek was nie daar 18 jaar, of toe ek 18 jaar oud is nie. Ek het nie geweet wat ek wil gaan doen nie. My ma het gesê, wanneer kies ons vakke? Op 15. Ja, rekenaars is nou die inding. Kom ons doen rekenaars. Ja, ek het van rekenaars gehou. Ek het 'n aanleg in rekenaars. Ek het gaan swat daarin. Ek het 3 jaar gaan werk daarin. Het was awesome. Lekker baie geld verdien. En toe kom ons eerste bondeltjie liefde. En ek kon nie teruggaan nie. Ek kon nie. Ek kon nie 'n ma wees en baie geld verdien nie. Dit werk nie vir my nie. En toe kom Tineke ook. Eers Kylen en toe Tineke. En ek het besluit, ek gaan 'n ma wees. Ek gaan vir elkeen van hulle die eerste 4 jaar, gaan ek myself gee. En dit was awesome. Ek wil dit nie oor hê nie. Nee. Was hulle hierso? Het hulle dit gehoor? Nee, excuse. Ek het verkeerd gesê. Ek bedoel. Jy sal dit verruil. Ek wil dit nie anders hê nie. Ek sal dit verruil vir enig iets nie. Mama het regtig verkeerd gepraat. Ek dink te vinnig. Okay. Ek sal dit verruil vir niks in die wêreld nie. As ek dit oor kon gehad het, sou ek dit weer so gedoen het. Ja, right. Okay, en toe Tineke 4 jaar oud is toe. Okay, Here, ek's reg. Nou soek ek 'n werk. En ek soek. En ek soek. En ek wil teruggaan in rekenaars. Maar ek is nie bereid om al daai ure Bryanston toe te ry en terug. Jy kan nie 'n ma wees dan. Jy kan nie daai ma wees nie. Ek kan nie. Jy is baie vrouens wat dit kan doen. Ek kon dit nie gedoen het nie. Ek wil dit nog steeds nie doen nie. En toe het ek besluit, ek gaan hierdie dinge myself doen, my eie projekte doen. Ek het 3 gedoen,
Een het gewerk of hulle hom vandag nog gebruik, ek weet nie. Ek het intussen het dit op my pad gekom om te coach. En ek, in hierdie vlammetjie so, pjoe, okay, ons gaan dit draai. En ek het die baie geld uitgehaal en die kursus gedoen, en ek het gekom, ek gaan mense coach. En die plan wat ek gehad het, het nie gewerk nie. En ek het sê, Here, maar is ek nie goed genoeg nie? Daai passie het ek het begin twyfel in myself. Ek het begin twyfel in, is ek 'n goeie ma? Is ek 'n goeie vrou? Is ek 'n goeie mens? Ek kyk na ander mense wat so suksesvol is. Here, ek wil ook net suksesvol wees. Ek het op my pad het gekom, die predikant van die vorige gemeente het gesien, ek het 'n keyboard, en hy het gesê, hoorie, ons wil 'n band begin. As jy lus, kom join ons, en die vlammetjie het weer so, pjoe. Ja, ek kan. Ek gaan dit doen. En ek het begin, en die band daar het nie hard vir my gehad nie, hulle het my uitgewerk. Emotioneel. Weer eens, passie, uitgegaan. My ma het in my geglo, my man het in my geglo, hy is vir my keyboard gekoop, baie geld. Hy het al gestaan soos 'n wit olifant. Ek het hom nie meer gebruik nie. Ek het nie daai ignition gehad nie. En in my tyd, ek is nie goed genoeg vir enige iets nie. En ek het ook gesukkel met depressie. Hierdie ding maak 'n mens depressief. Ons baie ander dinge wat depressie veroorsaak het. Ek het gebattle vir 9 jaar met depressie. En my familie het gesê, no more. En julle, as daar enig een ding is, wat ek julle vandag ook wil sê, mense wat saam bid vir jou, dit, daar is krag daarin. My familie, my ma, my pa, my man, my sissies, my swaars, het gesê hulle gaan vir my bid. Hulle het 21 dae gevas en gebid, ek het nie geweet daarvan nie. Hulle het gesê, no more, die file gaan my nie meer so capture nie. En ek is verlos. 3 maande later is ek verlos van depressie. En toe is ek okay. Here, nou is ek reg. Nou kan ek werk. Here het gesê, jy wil jou identiteit in werk kry. En ek is gelukkig geweest dat ek 'n coach, 'n life coach, sy guinea pigs nodig gehad en hier's ek, coach my. En Sy het gehoor wat hier aangaan. Sy sê, Etna, 'n werk identifiseer jou nie. Jy moet uitvind, wie is jy? Wie is ek? Ek is 'n kind van God. Ek is waardig. Ek is na die beeld van God geskape. Ek is die een wat die ewige lewe reeds het. Ek is die een vir wie God lief is. Hy is lief vir ons elkeen. Dit is wie ons is. En toe sê ek, okay, Here, ek hoef nie meer te werk nie. Ek is okay. Ek is 'n ma, ek is 'n vrou. Ek is okay. En al het ek dit ook nie gehad nie, ek is okay. En toe, ironies genoeg, kom dit op my pad om weer rekenaars rigting te gaan. En ek, hoe nou? Ja, ek gaan dit doen. En ek spring in dit in. Ongelukkig weer, passie doodgedruk, die vrou het nie teruggekom na my toe nie. Dit was vir my sleg, maar dit was 'n verandering. Want ek is okay. Ek hoef dit nie te doen nie. En ek het, ons het van kerke verander, teen my sin. Ek het my man gevolg, want jy doen wat jou man sê. En amen. Dis getyp. Maar ek het geweet, ek is in lyn met God. Maak nie saak by watter kerk ek is nie. Ek is God se kind. Ek doen my eie Bybelstudie. Kerk is deel van my lewe. Kerk is nie al, ek doen dit nie net op 'n Sondag nie. So kom ons doen hierdie ding. Ek gaan uit my boks uitklim. Ons gaan na 'n ander kerk toe. En ons was nie lank hier nie.
toe kom die werk, finansies, toe kom het op my pad, en ek, sjoe, want ek het gesê, ek doen aansoek, en ek doen aansoek, en ek doen, ek het toch gegoogel, ek het baie gedoen, ek het laat vir Here gesê, Here, kan ek net asseblief geld verdien, om blokkies raaisel in Sudoku te doen, dit sou wonderlik gewees het, toe in my tyd, wat ek nie okay was nie, wat ek nie identiteit gehad het nie, of my identiteit was nie geïdentificeer nie. En toe kom hierdie werk met my op, en het, of vir my op, en, want ek het aansoek gedoen by die Here vir werk, en het was vir my awesome, en ek kon het doen, en dit is nie lang daarna nie toe, Janko was ons vorige worship leader, vir die wat nie weet nie, hy het my genader om te begin klavier speel, ek sê nie, hier, ek het seer gekry, ek wil nie, hy het gesê, is oké, okay. Ek gee jou tyd, maar iemand het in my gegloe, hierso, en ek het dit begin doen, ek moet sê, het was baie moeilik, ek het eerst begin sing, want ek kon nie die klavier speel nie, totdat ek voor die speel gaan staan en gesê het, Edna, it's not about you, it's about God, it's about what he can do through you, toe kon ek het doen, en daar het ek het begin doen, en is nie lang nie, toe kom Growth Track op ons pad, en ek het daai passie, ek het jare terug, toe ek die coach ding gedoen het, is my passie, om mense te help, om hulle passie te ontdek, en hier kom hierdie ding, en Gert, hulle vroeg vir my, is dit wat jy wil doen? Ek sê, ja, ek wil mense help, het is my passie, as mense hulle passie ontdek, en wat wil ek vir julle sê? Ek is nie 20 nie, ek is nie 30 nie. Ja, ek het nou kom dinge vir my in plek. Maar ek moes eers my identiteit gekry het, wat nog altyd daar was. Dit waarmee ek gebore was, daai passie was nog altyd die. Geleenthede en mense, feilbare mense, het gemaak dat ek nie dinge kon doen nie, maar dit het my nie doodgetrek nie. Die plek waar ek die meeste aangeval was, was juist dit wat ek kon doen. Dit is waar die vijand jou aanval. Ja. Moet dit nie toelaat nie. Staan op, hier jou verhouding met God reg, kom in lijn met sy woord, en dinge sal in plek val. Dankie. Sorry, jo. Ek wil vir julle een voorbeeld gegee het van iemand se lewe. Niemand van ons se lewe gaan nie deur stampe en stote en seer kry nie. Maar moenie dat dit jou ophou nie. Moenie dat dit jou passie doodruk nie. Then you will never live. Jy sal net bestaan. Een van ons waardes is volhard. Go through. Al gaan jy deur het dal van doodskare weer. You just go through. Moenie, die vijand val jou aan waar jou passion is. En hy wil dit dood maak. Hy wil dit seer maak. Just go through. God wil hê dat daar iets awesomes uit jou lewe uit moet vloei. Amen. Kom ons sit so dan bid ons. Vader, jy het ons geroep vir soveel meer. Jy is soveel meer. En ons wil bid, dat jy in elkeen van ons lewens, Here, dit sal ignite. Here, help ons om uit die boks uit te breek. Here, en geef vir ons een visie van waar jy wil ons wil vat. En Here, dat ons nie sal ophou. En dat ons niks sal toelaat, dat dit ons van strijk af sal bring nie. Maar Here, net om vir u te leef. Al doen ons ons werk, al is ons getrou daar waar ons is, Here, dat ons nog ons passion sal uitleef. Ons bid het in Jesus' naam. Amen.